Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dis vandag donderdag, 5 September 2024. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word net kortliks hanteer. En ons hoofopskrifte vandag sê: nuwe tegnologie in SA tronke ingespan volgens Dr. Groenewald. Die voorblad van die beeld lyk so: lewenslang vermoord op bejaarde, nie plek vir mense soos hy. Antjie Krog sien groter gebaar in IP sy erkenning aan haar. Die voorblad van die Burger: van Reinspas ongeluk, eienaar sê sy bus was wel padvaardig. Groot Constantia sy historiese brons slawe klok gesteel. Die voorblad van die Volksblad: Antjie Krog vereer, oortuig sy is klaar met die digkunste. Van Reinspas ongeluk, Kuimoes is stikkend. Die gebruik van selfone deur gevangenes om foto's op sosiale media te plaas, te bel of om boodskappe te stuur, is dalk iets van die verlede as Dr. Pieter Groenewald, minister van korrektiewe dienste, sy sin kry. Groenewald het gister bekend gemaak, sy departement oorweeg dit om nuwe tegnologie aan te skaf om die risiko uit die weg te ruim rakende die gebruik van elektroniese toestelle in gevangenisse. Die gebruik van sein blokkeerders in gerief is volgens Groenewald ingewikkeld, omdat het ook die selfoonsyne van mense buite die gevangenisse kan belemmer. Daar is wel gesofistikeerde tegnologie wat hierdie probleem kan oplos, maar het kost tamelijk baie geld. Hy het ook benadruk dat stappe teen ambtenare gedoen word wat betrokke is by die insmokkel van dagga, alcohol, geld of enige ander verbode items. Daar bestaan volgens hom streng protokols en veiligheidsmaatreëls by gevangenisse om te verhoed dat verbode items die persele binnekom. Een aantal klopjagte in Noordwes en die Noordkaap, sedert April, is 2 ambtenare volgens Groenewald in besit van 'n selfoon gevang. Een is geskors en die ander het 'n finale waarskuwing gekry. Terwyl die doodslokke by die kerke in Kuimoes gister inwoners in die hart geruk het, het die eienaar van die bus wat maandag die pad in Van Reinspas verlaat het, gesê die bus was wel padwaardig. 10 mense is dood en 29 mense beseer toe die bus vol konstruksiewerkers van Noordkaap pad omstreeks 17:30 verlaat het. Die bus was na Ceres onderweg. Dorida Williams, eienaar van die bus, het gister aan die koerante gesê, die bus se dokumente was in orde. Ek speel nie met my werk nie. Die polisie ondersoek 'n saak van strafbare manslag, maar Williams self was gister nog onseker oor wat tot die ongeluk gelei het. 'N onderonsie tussen 'n onderwyseres en 'n graad 8 leerling van HTS Welkom oor 'n selfoon het so ontaard dat hulle mekaar fisiek te lyf gegaan het. Dit het glo begin toe die onderwyseres die leerlinge maandag gevra het om hulle selfone weg te bere omdat dit die klas ontwrig het. Die leerlinge het glo geweier om die selfoon af te skakel. 'N video van die voorval is wyd en suid op sosiale media gedeel. Dit wys hoe die onderwyseres die foon uit die leerling se hand probeer vat. Sy ruk hom met sy stoel tot op die grond en druk hom met haar knie teen die grond vas, terwyl sy steeds probeer om sy selfoon af te neem. In 'n stadium klap sy die leerling teen die kop. Op 76 was Andrei Skols, sy 3 klein kinders en sy afdrie boerdery met pekanete, sy trots. John Nelson Sitole, 28 jaar oud, wat Skols laat aand op 1 April verlede jaar in sy huis aan die buitewyke van Christiana in Noordwes vermoor en beroof het, is Dinsdag in die rondgaande hof in Klerksdorp tot effektief lewenslange tronkstraf gevonnis. Sitole het Skols vermoor en van 2 selfone, 4 wapens, maar nie sien vermoedelik ook kontant uit sy beursie geroof. Skols het alleen gewoon tydens die aanval. Die voordeur was oopgebreek. Skols se lyk is in sy kamer gevind. Dit blyk hy is aangerand, vasgebind en 'n lap is in sy mond gedruk. Hy het vermoedelik versmoor. Sitole is binne 'n maand na die rooftog en moord vasgetrek. Suid-Afrika streef daarna om sy lustelose ekonomie teen die koers en vlak van die Chinese ekonomie te laat groei. So sê president Cyril Ramaphosa. Uit gister op die Suid-Afrika China sakeforum in Beijing gepraat oor Suid-Afrika as beleggingsbestemming en het gesê die land het een van die mees gevorderde en gediversifiseerde ekonomieë op die Afrika vasteland. Ramaphosa het 'n beroep op Chinese maatskappye gedoen om in Suid-Afrika te belê omdat die land hier enorme potensiaal vir groei en ontwikkelings het. Dis nou die prerogatief van president Cyril Ramaphosa om te besluit oor die omstrede wysigingswetsontwerp op basiese onderwyswette, die Bella Wet. Kwarube, 'n DALP, het kort nadat sy as minister aangestel is, gesê sy sal Ramaphosa
versoek om Bella na die nasionale vergadering terug te verwys die wetsontwerp wat in sommige kringe as berekende aanval op Afrikaanse skole beskou word, al maande op Ramaphosa se lesenaar om onderteken te word. Die NV het reeds op 16 Mei die groen lig daarvoor gegee. FlySAF Air begin op 22 Oktober met sy eerste streekvlug uit Kaapstad na Windhoek in Namibië. Dit is die eerste streekroute wat die lugdiens vanuit die moederstad aanbied. 'N Bykomende vliegtuig wat in Kaapstad gebaseer is, bied nou die geleentheid vir die lugdiens om na die mark teen 'n mededinger tarief uit te brei. Die bestaande vliegtuigkaartjies van ander lugdienste tussen Kaapstad en Windhoek kos so wat R5000 en kan tot R9000 of selfs meer styg. Volgens FlySAF Air is 'n hoogs mededingende pryse aanbied en sal kaartjiepryse op R1800 begin. Dit sal Windhoek binne bereik plaas van baie mense wat nie voorheen 'n sakpas opsie beskikbaar gehad het nie. Die tronkstraf wat aan 'n voormalige ingenieurshoof van die passasierspooragentskap van Suid-Afrika opgelê is, word verwelkom, maar die slakkegang waarteen staatskaping en die ander korrupsieverwante sake vorder is 'n groot probleem. Daniel Mthimkhulu, 49 jaar oud, is Dinsdag in die gespesialiseerde handelshof in Johannesburg op 3 aanklagte van bedrog 15 jaar tronkstraf opgelê. Hy is in 2015 in hegtenis geneem weens bedrog en vervalsing, omdat hy voorgegee het nadat hy 'n meestersgraad in ingenieurswese aan die Universiteit van die Witwatersrand verwerf het, as ook 'n doktersgraad aan die München Tegniese Universiteit in Duitsland. Sy regering het nuwe energie nodig, soos die president Volodymyr Zelensky van Oekraïne gister oor 'n groot regeringskommeling, waarin die regering en minister van buitelandse sake en ander senior regeringslei hulle bedankings ingedien het. Ons het nuwe energie nodig en die stappe hou verband met die versterking van ons staat op verskeie gebiede, het Zelensky gesê. Uit 'n bron na die president se kantoor word verneem, Zelensky en Dmytro Kuleba, minister van buitelandse sake, sal sy volgende pos bespreek en daaroor besluit. Die aankondiging is gedoen 'n dag nadat verskeie ander ministers en amptenare bedank het in een van die regering se grootste skommelings sedert Rusland die land 2,5 jaar gelede binnengeval het. Die bille het onafgehandelde sake in die VRK wat later van dese maand gaan begin. Die geskiedenis van die kompetisie wys die span van Pretoria het al 2 keer in die eindstryd meegeding, maar het niks om daarvoor te wys nie. Die bille loskakel Johan Goosen, wat verlede week as die span se agterspeler van die jaar in die VRK aangewys is, sê dit was die span se doelwit om die reeks te wen. Ons moet die kompetisie nou wen en ek sien baie uit na die nuwe seisoen. Ek geniet my rugby en my lyf voel goed, het Goosen gesê. Die bille begin hulle 2025 veldtog in die VRK op 28 September teen Edinburgh. Die Westelike provinsie se swak rekord teen die Griekwas die afgelope 3 seisoene sal nie as 'n motivering dien vir môre middag se Kimberley wedstryd volgens die Karibeker nie. Om presies te wees, het die WP sy laaste 6 Karibeker wedstryde tussen 2021 en 2023 teen die Pau Blouers verloor. Ons sal wel nie terugstaan nie. Ons sal 4-4 beveg en kyk wat die telbord sê. Dit sal die 21-jarige Hartsenberg se eerste wedstryd in Kimberley wees. Kimberley is meer as 'n kilometer bo seevlak en 'n maksimum temperatuur van 29 grade Celsius word voorspel. Terwyl daar nie vir die WP enigiets in die spel is nie, meen Hartsenberg sal die wedstryd vir die Stormers van nut kan wees. Hoewel David Brits, senter van die Pumas, toegee dit sal Saterdag teen die Cheetahs vir hom vreemd wees om teen sy ou spanmaat te speel, is hy oorgehaal vir hierdie uitdaging. Die twee spanne pak mekaar in 'n reg of weg Karibeker wedstryd in Mbombela. Die wenspan sal die halfeind ronde haal met die verloorspan wie se Karibeker seisoen tot 'n einde sal kom. Saterdag se wedstryd in Mbombela skop om 13:30 af. Arina Sabalenka het gemaklik haar 4de agtereenvolgende Amerikaanse oop halfeind ronde gehaal, terwyl die Amerikaners Taylor Fritz en Emma Navarro die tuiskarre verheug het deur vir die eerste keer tot die laaste 4 in New York deur te dring. Nog 'n Amerikaner, Francis Tiafoe, het Dinsdagoggend vir die tweede keer in 3,5 jaar die eindronde gehaal, nadat Grigor Dimitrov van Bulgarije om weens 'n besering aan hulle wedstryd moes onttrek en die telling op 6-3, 6-7, 6-3, 4-1 in sy teenstander se guns. David Beddingham het gister met 'n onoorwonde kolfbeurt van 188 lopies van 129 balle af 'n groot rol daarin gespeel dat die Suid-Afrikaanse
A-kriketspan die derde eendagwedstryd teen Sri Lanka aangewen het. Suid-Afrika het met 5 paaltjies in Potchefstroom koning gekry. Sri Lanka A het die eerste 2 wedstryde gewen om daarmee ook die reeks wat uit 3 kragmetings bestaan het te beklink. Pykseege oor die All Blacks verlede naweek sal straks nie verhinder dat die Springbok afrigter Rassie Erasmus veranderinge aan sy span maak vir Saterdag se tweede toets in die DHL stadion in Kaapstad nie. Erasmus kondig sy span eers vandag aan, maar daar word gefluister dat Andre Pollard van dese week bo Sasha Fynberg op losskakel gekies sal word. Moet ook nie verbaas wees as Grant Williams Pollard se skakelmaat is nie. Willie Leroux kan straks op heel agter terugkeer in die plek van Apeleli Fase en daar is sprake dat Jaden Hendrikse die skramskakel op 'n plaasvervangende bank met 5 voor en 3 agter gaan wees. In die lig van Suid-Afrika se Paralympiese aanslag het gister in Parys 'n skerp koperkleure geskynsel gehad met bronsmedaljes in die quad rolstoeltennis sowel as die padfietsrenne. Lucas Itole en Donald Rampari het Afrika se eerste Paralympiese spele nog in rolstoeltennis verower, terwyl Pieter de Preé vir die tweede spele op 'n streep op die podium was in die handfietsry. Baie geluk aan die wenners. Advertensie van Netwerk 24 teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel for you. Jy is welkom om vir Diana of Susan by 082-390-3339 te kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Advertensie van Grizzly Bear Academy in Bloemfontein. As jy belangstel in MMA, Jiu-Jitsu, boks en skopboks, skakel 065-989-1472. Ons weerberig vir die streek: Pretoria 11:28, Rustenburg 10:28, Mahikeng 9:30, Johannesburg 10:27, Vereniging 9:28, Sasolburg 8:27, Kroonstad 9:28, Potchefstroom 8:29, Klerksdorp 11:30, Vryburg 8:30, Kuruman 6:28, Appington 12:24, Posmasburg 10:27, Kimberley 12:30, Bloemfontein 9:30, Welkom 9:30, Bethlehem 4:25, Harrismith 7:25, Vicksburg 4:26, Prieska 12:25, Victoria West 6:20, De Aar 11:24, Koelsberg 10:23, Alawal Noord 5:28, Bakli Oos 7:24, Mtata 12:27, Bombela 8:29, Emalahleni 9:25, Polokwane 9:26, Masina 13:29, Springbok 8:16, Kalvinia 6:14, Sutherland 3:10, Kaapstad 11:14, George 9:13, Beaufort West 10:15, Oudtshoorn 9:15, Kibera 12:16, Maganda 10:13, Kraddock 8:17, Graafreinet 9:15, Oos-London 14:19, Durban 16:24, Ladysmith 6:31. Ons sake nuus vir die dag: die rand verhandel teen R17.89 teenoor die Amerikaanse dollar. 'n Euro kos R19.81. Die pond kos R23.50. Die prys van goud is $2,496 per fyn ons. Die prys van Brentolie is $73.17 Amerikaanse sent per vat. En dan op 'n ligter noot: die historiese slawe-klok van brons op die Groot Constantia wynlandgoed in Kaapstad is sonoggend gesteel en die landgoed vra nou hulp van die publiek om die artikel terug te kry. Die klok dateer van 1716 en is dus 308 jaar oud. Lydens se verklaring deur Groot Constantia se verkope en bemarkingsbestuurder vra hulle die publiek se hulp om die klok wat sonogg in die vroeë oggendure gesteel is terug te kry. Dit weeg 110 kg. Is 30 cm tot 35 cm in hoogte en breedte en is van brons gemaak. 'N Klag van diefstal is by die polisiekantoor in die Dieprivier aanhange gemaak. Die diefstal van erfenisstukke is 'n ernstige strafregtelike oortreding wat Suid-Afrikaners van onvervangbare nasionale bates beroof. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename dag vir julle.